Ik is Abida Dixon Mohammed en vandaag gesels ek lekker saam met Amina Pasta in haar kombuis. Hallo julle, ek hoop julle die eerste nieuwe episodes geniet van na Ramadan, hè? Wel, vandaag gesels ek baie lekker met een vrou wat ek op die TV gesien het. Sst, moet nie so hard praat, hè. Van wie gesels ek? Van Auntie Amina Pasta. Salaam alaikum. Alaikum salaam. Wel, wie, ek moet daarom sê net, ek hy vrou sien daar op die TV, hè? En ek dink toe in my gedachte, wie is die vrou? You know what I'm saying? Maar in die meantime weet ek mos nou klaar wie is die vrou. Ek dink nee, wat? Hier moet ek gou 'n change maak, laat ek dit gou vir haar kry voor sy wegslip onder my voete. Maar Amina, wat wil jy, wat gaan jy vir my kook vandag? Goeiedag aan jou Abida, shukran vir die geleentheid. Ek gaan vir almal maak, is so koud. Yes. So denk ek, wat kan ek nou gou maak as hoendersop? Okay. So this is my go-to. Want is gou as ek van die werk kom en ek dink okay, wat is koud en so, hoendersop, samosas of hoendersop en brood of hoendersop en nice rolls. So ek gaan vir hoendersop. Lekker. En wat is die bestanddele wat jy gebruik? So die hoendersop. Yes. Hoender. jou koon. Yes. Baie mense, hulle, soos hulle, as jy altyd hoendersop maak, dan sien jy, ek kan mixed veg byvul. Goed. Ek kan iets anders byvul. Mm. Ek kan mushrooms bysit. Mm. So vir my, ek gaat net wat is in die yskas is. Dis hoe ek het maak. Oké, maar wat het ons vandag hier nou alles? So vandag het ons die hoender, ja. Ons het Tanya, mm-hmm. Ek is baie lief vir Tanya. Ek het, unfortunate nou nie, die garlic. Goed. Ek hou van garlic. Ah, lekker. So koring, yes. En dan het ek vir ons gebring ook samosas, wat ons een bietjie gaan vraag. Mm. So ek het begint met die coconut olie. Hoeveel is daar omtrent in? Dis omtrent, 2 groot lepels van coconut olie. Maar dat jy dan ook vir my werk gegee, ek moet hierdie hoender vir jy nog kleiner snij. Ja, net so halfte van dit is klaar geslibbe, wat snij vir my, en die Dania ook. So ek gaan begin met, om die olie die... Laat ek net gauw vir julle sê, ne, ek het daar reeds door die hoender gesnij, maar toen moet ek moest nou weer, hoor, Abida, die goed is te groot, die bied het nog kleiner snij. So nou snij ek het wat kleiner nou op die camera vir julle, ne. As ons nou praat van kleiner, is hierdie oké, okay, of is hy te klein? Dis fine. Alright, there you go. So ek doen die eier, dat hy net so deurskynend is. En jy het nou gepraat nou van die coconut olie wat jy gebruik daar. Hoe kom jy staan? My man is ene wat baie health conscious is, sal men sê. So ook as jy die coconut olie kan vul die kos en jou goed smaak jy nou vetterig nie. Oh. So is baie lig, is baie goed vir gezondheid en... Ek het net so gewoon geraak om die coconut olie te koop as gewone olie of soms te gebruik as die olive oil. Ja, maar ek wil nou net gesê dat Auntie Amina, jy praat nou van coconut olie, nou praat jy dan nou ook van olive oil. Maar baie van ons het mos nou nie al die geld, die man. So moet nou nie so wees as ons ook maar nou gewone olie nou gebruik. Nee. Auntie Amina, ek hou van lekker goed en half goed. En gaan kyk waar het goedkoop is. Okay. Ons gaan nie volgens die provincie Neuskalie, daar is maniere. Mm. So, ek gaan die name noem nie, maar ons allemaal gaan besit in plekke waar jy een groot tab sommer kan kry. Okay. Jy weet, so, wat 50 rand en dit hou vir jou meteen 2 maanden. Langer as gewone olie. Mm. So soms is die hoe sien die perception, dat die ding meer kos, but nee, het is net, hou langer. Okay. So dan by die einde van die dag, dan score mens maar dan eindig. Net score. En die, wat is nou die contradiction is, ons gaan die samosas in gewone olie maak. So, dat soort moet het uitbelang. Oké. Okay. Ek moet sê, dit klink nogal lekker. En as die man dan nou so health conscious is, die samosas in een gewone olie? Nee, die samosas airfry. Ek sê van, dis aan die slag. Dit okay. Is die samosas airfry en het kom lig uit. En het, ek kan proe die duivel nog rauw, maar hy voel nie, hy wil sy nog airfry. Ek sê nie, ek is so opgegroeid nie, dis waar ek die lijn tegen. Okay. Nou, sien nou nie, as allemaal nou die selfde moet dink of die selfde wil wees, ek gaan het daar nou nie recht wees nie. So, jy weet nie wat ek het maaie van hom is, hy probeer. Goed. Hy probeer, hy is een man wat sy oefening doen en lekker eet. My eet bykie, hy wil healthy eet en ek nou baie lekker. So, en ek wil nie meer van my man praat hierby. Nee, maar nou wil ek nou net eet nou baie mooi gesê, van hy so lekker health conscious en hy oefen so lekker. Oefen jy dan saam?
Ja, ik doe baie strikjes in my bed. Ek glo as jy in jou bed weer so uitdrek en so in die spanje, ja, ach, sê ek doen my pad. Ja, ek hou baie van, met die lockdown ongelukkig kan ons gaan, het ek kan ons gaan bergklim, ek hou van bergklim, ons hou van hike. Ek het my vriendinne wat ons doen het elke woensdag, maar nou van lockdown het die volsoek, het maak jou lei. Maar nou wat, is nie net oor die healthy is jy is weg van die stad, jy is weg van alles, jy is weg van, jy is op die berg, en my weet, ons prophet Salslam, love going to the mountain, so ons sit daar, en ons lekker, en ons praat, en ons praat van Allah, en is net so lekker is. Wel, maar ek moet daarom sê, jy is aan baie braaf, nee, om berg te gaan klim, nee? Nee, ons klim die berg, is paaie. Oh, ek laat nou net sê, die berg. Jy weet, hulle roep het hike, maar is eintlik een paaie wat jy opgaan, so is baie veilig. Okay. Maar, obviously, nie, is nou winter, so yes. Is nat en is glijerig, en so is risky, so ons doen ons nie risky. Ah, maar, so, nou, jy weet, okay, kan ek die hoender kry? Ja, ek kan maar kry. So, sorry, moet ek alles sny, of die helfte? Alles. Alles, ara. Okay. Maar ek moet daarom sê, ek is blij om te hoor, jy is daarom so actief. En dit is baie belangrik ook in die mense lewe, nee? Is baie belangrik om, soos ek weer sê, ek is een baie besige mens, ek doen baie dinge soos anti-arbeider weer. En is belangrik om ook tyd uit te vat vir jouself. So ons doen, het is een girls day, girls morning, maar dit is ook vir health reason, is ook vir time out. So baie belangrik om jou time out te het. Okay. Nou, as ons nou gaan terugkom naar die sop toe, het nou gesê, dit is een go-to sop. Ja. Maar wat is die, hoe kan ek nou sê, wat is die speciality om te kook in die kombuis? Die speciality? Wat jy nou baie van hou om te kook? So, ons maak hier baie vlees in ons huisie. Ja, vir my ook vlees wat lang, so ek waarin nie, ons hou van ostrich, ons eet baie ostrich, as ek vlees gebruik. Goed. Weer eens, mense sal dinge uitstuur, maar vir health reasons, en jy moet in die plekke kyk waar het nou goedkoop is. En dan, ons eet baie hoender en baie ons mens vis. Okay. So, my hoender, wat ons lyk, ons hou van garlic naan, so, my man wil heel dag naan eet, daar is nou die unhealthy pan. Ook nie is gemaakt met jou kind, so is healthy. En soos maak curries, en die gewone stews, en lentils, en veggie food, so, ja, my ander go-to is die airfryer, vir hom alles is healthy, so alles gaan ook in die airfryer. So die hoender in die airfryer, and we love salads. Ons hou baie van een mooi salad. En alles op die tafel moet aantrekkelijk, al is het simpel gemaakt. Al maak jy so 6, jy maak hom aantrekkelijk. Jy sê mushrooms, dit sit peppers in, jy sit in die serve hom. En ook hulle, ek het 3 dochters, soos ek sê, hulle kook. 3 dochters, ja. So hulle bak, hulle kook, hulle doen als. Nie omdat my sister maar sê vir my, ek denk, jy is net lei, daarvoor leer jy jou dochter so goed. Toe sê ek, nee, maar so advantage, dat ek kan net roep en sê, oké, een doen die eie, een doen die en hulle doen die skoon, en ja. So hulle is by die punt wat hulle die hele pot sal klaarmaak. En in die Ramadan is het die beste. Ek wil nou net sê, kan jy nou sien, ek sê elke keer, betek keer wil ons sê, ons kinders is lei, maar kan jy nou hoor daar is van ons ouders, wat daarom ons kinders nog lekker in die weer kan steek, en dan weet hulle precies wat om te doen. Bly ingeskakel, ons is nou weer terug. Welkom terug, ek gesels nog altyd met die lieflike dame hier in Haakombuis en sy maak vandag vir my lekker hoendersop. Auntie Amina, maak gou ons die pot oop, laat ons mense gou sien, wat het ons nou nog hier in die pot en wat gaan nog verder in? Okay, so ons het nou die danja bygevoeg en dan sal ek, kan Auntie Amina net vir my die hoend, die kruis, die koor, alles. Alles, alles. Ons wil baie maak, ons is baie mense, ons maak altyd baie. En as het oor is, is okay vir morgen, vir lunchtime. Dan sê? Okay, dan dan kan Auntie Abida net vir my 2 lippels. So, ek gebruik fisherman spice. Ek gebruik hom amper vir alles. Okay. Recht, die fisherman spice op my hoender, op my alles, en omdat hy alles in het. Yes. You know, hy klas is sout in het alles, so jy kan vir my 2 lepels insit. Maar ek moet vir julle sê, die dame, ons kan anders kut, want dit is wat ek ook gebruik in my kombuis. Nog 'n bietjie, denk ek. Nog 'n bietjie. Ja. Dan sê. En dan sal ons so meng, kan hy bietjie steam. Okay. En dan terwyl hy steam, dan maak ons gou die white sauce, die wit sauce, wat nou vir hom gaan bind en vir hom nou, hoe sal man sê, afinish. Nou, soos ek sê, ons kan bijvoeg, gewoon, daar sit ek mushrooms by. Goed. Ek voeg enig iets by, wat ek in my ijskas sê. Okay. En
ook anti-abida, jy wil nie twee potte kos maak nie. Dis is 'n meal. Yes. So gewoonlik kan sien mense stop sop as 'n starter. Maar soos jy sê, met current times, moet ons goed bekostig. Okay. So nou, ek net dit. So jy gaan dit vir my vat. Yes. En dan 'n bietjie van hier, so die helfte van dit en melk en dan gaan dit net vir my 'n liep. Die helfte. Ja, wat die helfte. Oké, ik ga van buiten nog zeker te maken. Ja, en dan nog een bikje van. Nog een bikje? Ja, nog een bikje. Nog een bikje. Oké, dit is omtrent hoeveel meel nou hier? Sê, dit was omtrent 3 groot lepels. Ja, oké. Okay. So, ik wil, gewone gebruik ik baie van, ek wil die saus dik maak. Goed. En dan sê ek, ek rekom. Yes. Vandag vanavond vir sappe en morgen soek die kinders, hulle is allemaal by die huis en allemaal soek elke dag lunch. Dan soek hulle dan, as jy my net toe broekies en sê, ek moet nie ook aan hulle toe broekies maak en toepak en sê, duis hulle lunch, hulle sal het nooit eet. Is hierdie gewone melk of is dit al cream? Melk? Wat is dit? Hierdie gewone melk? Ons hou net van... Alright, so sê vir my, wat wil jy met ek? So gooi vir my een bietjie in. Gooi my vir my in, of ek gooi vir een uur hoor. Want julle weet ons nou precies hoe julle dit nou wil het. Maar oké, okay, maak die saakje, kom ek kyk. There you go, nog. Dan sê... Ja, net ons sien. Ek hou van die lekker klein enekie, ne? Ja, is baie gemakkelijk net vir die klein... Is soos jy sê, eier wil klits of iets. Maar is lekker. En soos ek sê, my dochters, hulle bak en brown, so as ons nie winkel gaan, hulle wil al sê. Koop die klein stuk, koop alles, al die gadgets en... So die beste is, as jou kinders wil leer, goed. Entertain hulle. Koop die goed wat hulle wil hê, sodat okay. hulle interessant is in kook en so. Ek is een van die mamas, because ek maak kleren, goed, my kinders kan kleren maak ook, hulle kan bak. Ek groot dat ek een meisiekind, even a boy, hulle moet alles leer. Use it, don't use it, sê ek. Wat leer die skills? So, is hy okay? Dis perfect. En hy gaan in? Ja, hy gaan nou in. Sjoe. Mense. En weet julle hoe ryk het hier binne? Ek sê mos elke keer, die technology raak so kwaai. En ek hou vast. So, ons gaan nou so met die melk bysit. Ek hou vast met die ding dat een van die dag kry sy nie net television nie, maar een van die dag kry sy smell-o-vision. Kan sy alles ryk. Okay. So dis 'n liter melk? Dis 'n liter melk. Goed, en hy gaan omtrent alles in by die einde van die dag. Hy gaan alles in, en soos jy sien, as hy staan, dan word hy al dikker. Yes. En dan kan jy net nog byvoeg. Ek wil net gou weet, is hierdie gewone meel of is dit mazina? Dis gewone meel. Gewone meel, gewone meel. Jy kan mazina gebruik, soos ek sê, ek gebruik wat in my kas is, dis in my kas. Nee, ek wil net vir die mense precies die regte goeders gee, want baie keer het iemand nou nie daai nie, maar dan het hy daai. Okay. Hierdie sop laat my nou so dink, so as ek ook die melk het hier, nee, en as ek seker, ek kan nou so maar lekker cream gebruik, en weet julle hoe lekker. Ja, dis die echter nie. Nie is die cream? Cream is die finishing, jy kan proe die smoothheid op jou tong. Exactly, die verskil. Kyk hoe moeilik die pot, maar ek moet sê, ek hou van die pot in elk geval, ne? Die pot is my... Die pot is so zwaar, jylle wil nie vir my glo nie. Jylle sien, ek het mos 'n bietjie vet aan, ne? Maar dit, lekkie is hierdie gewig nou eindelijk. My man wat het gebruik, was 'n pad van sy oefeninge. Was sy weight. Seriously? Is baie zwaar. Ek kan het glo, want hierdie ding is verskrikkelijk zwaar. Net sy deksel alleen, laat my arm... Gaan, nou wat dan nog van die hele pot, met ek twee hande optel, ek kan dit eens een, en dit is te zwaar. It's amazing. Oké, wat die Abida, jy kan die finishing doen. Oké, so ek gaan om. Gooi die cream, en as jy sien hoe dik het word, en dan die cream, want die cream maak het ook dik. Ja. Dis dan. Dat is hy. Lekker prachtig, lekker. Goed. En dan, dit is basis dit. Dit is dit. En dan sal ons nou 'n paar samosakies bysit. Goed. Jy kan rolls, of jy kan eat, because, soos ek sê, ons wil het maak een meal. Ja. Ons gaan nie maak een starter nie. Life is too expensive. So this is a meal. En vir al die smaak wat al klaar hierin is, gee dan sommer vir jou dat jy wil het een meal maak, en nie net een starter nie. Want ek is seker, as jy amper jy mee klaar is, dan is jy al klaar voor. Ja, en nou by die breid geleef jy so die bakkie. Nou, ons gaan die bakkie eet vandag. Ons gaan nie so klein bakkie eet nie. Ons gaan jou vol maak. Wel, jylle bly my ingeskakel. Na dit wil ek een bykie gesels met hierdie vrou, want ek wil hoor, wat gaan in haar leven aan? Want ek gaan vir julle sê, ek het vir haar opgehou met 'n paar uitrustings, en ek kan sien hoekom. Jylle het nou
gezien hoe lekker kook hij vrouw moest voor mijn rijstop daar, nee? En ja, die samosas is bezig om te bak daar. Hulle gaan ze maar zelf uit die pot uitklim, maar nie waar nie. Hulle sal al right wees. Maar nou wil ek gou eers by die antie hoor, wat maak sy wanneer sy nie achter die potte is, nie? Want as ek vir julle kan sê, achter die kameras, sien ek so maar klompie mooie rokke wat daar staan. So dit sê vir my, sy is natuurlijk een vrouw wat kleren maak. En ek kan maar vir julle nou al sê, ek gaan van haar goede huis te neem. Nou Damina, die lys is lang wat jy kan doen. Maar dit is nou nie vir my om vir die mense te vertellen. Ek wil hê, jy moet uit die eie mond uit vir die mense sê, wat is wat jy precies doen? Ons het omtrent so, kom ek sê, 8 minute. So Antje Abida, ek is een fashion designer. Ek maak trourokke, dis is my professie. En dan vir 10 jaar het ek gehad, een bridal business en net in my, en dan toe het ek een ongelukkig, teleurstelling in my business, en dit het vir my my oor opgemaak vir ander vrouwens, wat ook in besigheid is, entrepreneurs, en wat hulle deurgaan, en so. Toe begin ek een NGO, goed, wat genoem is I Deserve It, en ons begin toe een platform vir vrouwens, waar hulle goed kan verkoop. Mm. En soos ons begin dit, sal hulle sien, meere mense, mans, ook in diezelfde situatie. Lekker. Wat ook my keer een platform waar hulle goed verkoop hou, hoe die mens home business is. Mm. Als het dit begin, en soos die jare aangaan, het ons gesien, hulle my keer meer, hulle my keer life coaching. Yes. So voor, as ek identify dat hulle iets my keer, gaan ek eerst leer. So ek sal myself sterker versterker maak in wat ek moet doen. Yeah. So ek het gaan leer om 'n life coach te wees. En toe sien ek nie, die mense maak jy life coaching, maar hulle maak jy mentorship, business yes. mentorship. En toe doen ek 'n kursus op mentorship. Sjoe, nou kan hulle sien. Kan hulle sien? Toe doen ek 'n kursus op mentorship. En toe raak ek net, begin ek baie, ek gryp elke opportunity. Dis reg. Elke opportunity van, ek wil gehad, vrouwens, ek het soos ek seker 3 dochters, hulle moet sien, dat daar is iets soos, I can't. So as ek iets gekry het, en dan, of mense sê my, wil jy nie, soos jy het my gevra, om op die show te wees, ek vat die opportunity, is om vir ander vrouwens ook die moed te gee. Natuurlijk. Daar is iets soos ons kant, as vrouwens, is het belangrijk vir ons, om te push. Ons is natuurlijk, is ons naturally, resilient. Ja, en natuurlijk, om vir ander te help, hoekom dan nie? Maar het begint met jou. Ja. So my, wat ek gedoen het ook, was een mistake een bykie, ek het gepoel van een empty cup, soos hulle sal sê. Mm. Toe wat ek ook gedoen het, denk, toe draai ek het een bykie, toe sal ek sien, hoe meer ek leer, hoe meer kan ek gee. Of course. Toe het ek vir my die cursussen gedoen, as door die government, ek was baie genooi vir sitte projekte en so, en ek gaan leer, en dan neem ek het terug na my community. Mm. So ek het about 2 chats met about 200 mense, waar ek sal al die information wat ek krijg vir hulle op te bou, sal ek op die chat sit, mense kom sien my, vir mentorship, mense vraag vir help, en ons help. Mm. Ons niks is vernietig, like, soos ek sê, jy kan nie meer vir dag, die lewe is baie zwaar, maar ons is die dier nie. Okay. Ons wil help, maar jy sit iets in. Mm. Soos ek sê, ons is bezig met een project wat geroep is, Teach a Man to Fish. Ah. And we call it Learn to Earn. Mm. Wat die lockdown gebeur, die Abida, toe sit baie hard, sê dat mense het niks wat hulle kan doen om geld te maak, om sustainable te wees. Toe begin ons die project met Learn to Earn. Okay. Nou, Learn to Earn is, ons het baie projekte, ons het sewing, ons het candle making, ons het floristry, ons het sushi making. Mm. Dan het ons small business development. Wow. So jy, as jy sit in, of as daar iemand is wat iets kan aanbied vir die community, dan sê ons kom, leer die mense, so nou weet jy, ek kan nou een pot, of even om kos te maak. Ons kan mense leer om kos te maak, en hulle kan sustainable, hulle kan verkoop, en hulle self iets verdien. So, jy kan sien met die lockdown, met die COVID, ons allemaal hou hulle pennies vast. En allemaal probeer iets verkoop, om aan die gang te bly. Ja, want jy weet nou precies wat môre kan gebeur, he. En dit is nou eindelijk, vir baie mense is dit eindelijk ook 'n bankstoor. Ja, en as jy kyk, vir jare het ons kinders gestuur vir leer dokters, leer pharmacists, leer in die bank te werk, leer business vandag, meer van die besighede gaan toe. So wat en ook, wat my grootste ding was, ek kan altyd by die huis gewerk het. Ek kan my rokkies by die huis gemaak het, my geld verdien het, en achter my kinders gekyk het. Nou kan julle sien, niks is onmoontlik nie en niks is swaar as jy jou kop daar op sit nie. Want die Amina, ek wil gauw weet, jy was dan nou ook nou lekker op 'n televisieprogram, wat nou te doen is nou met kleren maak. En jy was dan nou 'n beoordelaar, 'n judge. Hoe was die ervaring?
Dit was wonderlijk. Oh my God. Dit was so wonderlijk. En omdat ik zei, hoekom was ik gevraagd? Weer eens, soos my skoonma altyd sê, met papier het. Ja. Ek het gaan studeer, jare gelede. So ek het gekry die papier, ek is by Elizabeth Galloway Fashion Academy Designing in Stellenbosch, ver gegaan om te gaan neem om 'n designer te word, wat het vir my so, ons sal mense sê, gebenefit. Natuurlijk. Ek het gaan werk in die, vir een van die grootste factories in die Kaap, nie in en in die office as a designer. Ek het gaan werk vir een van die best grootste designers in die wereld. Okay. En toe gaan werk ek, toe begin ek my eie bridal besigheid. Wat hulle my vra is, omdat ek, hoe sê mens, ervaardig was. Ja. Right? En my Afrikaans, ek het baie Afrikaans gepraat, maar het my baie gehelp, soos hy sê, at die Abida, ons praat Afrikaans, maar nie... Nie soos, ja, natuurlijk, ons praat om Engels. Ons praat Engels. Want ek het vir wat ek daar gekom, sê, kan ek Engels praat? Sê my, ja. Geen probleem. En wat die show begint, is my cyber Afrikaans. Okay. Ek is nie bang vir die kamera nie, ek kan enige praat, maar ek sê vir my skouers was so swaar, nie van cyber Afrikaans praat. Het was, but het was, om op te dress, elke dag was die beste. En ook die talent. Ek meen, jy het gesien die hoe sê mense, mense wat natuurlijk wat heel geneem het van die deelnemers. Hulle was amazing. As ek nou gou mag sê, die een wat vir my, okay, almal het vir my uitgestaan, want my vriend was dan ook daar gewees, maar ek gaan nie haar naam noem nie. Maar die een wat vir my baie, baie uitgestaan het, was die persoon wat gesê het, sy het nog nooit op 'n machine gewerk het. Okay, so alle kleren en goedes wat sy gemaakt het al ooit, het sy gestik met die hand. En dit was vir my fascinerend, om dit te kan hoor, ek dog toe in my gedagte, en vandag se dag, het sy nog nooit op 'n machine gewerk nie. Ja. Daai was vir my absolute amazing. Sy het raw talent. Ja. Sy kan design, soos, Pieter is baie designers. As net sy het nooit die geleentheid gehad om te gaan studeer. En dit is so sad. Van, daar is baie mense met talent wat hier opportunity kry nie. Verstaan, ek was gelukkig, wat ek gaan, stel in Boston gaan, ek daar weet hoe gaan ek betaal nie. En toe kom 'n familie member en hulle sê vir my, ons gaan betaal, ons voel jy moet gaan, jy stil en voel. Ja. Nou, sy het hy gehad. En ek was so jammer van, sy werk nou eindelijk saam met my, ja. En Clint, hulle ja, werk saam met my, en ons het begin te rebridal weer, ek het het gelos, maar die hulle, van, ek het gevoel, hulle het so baie talent. Het kan nie, maar toes het lockdown, nou kan ons die matriek afskeide maak, so, ons maak weddings, die mense wil nog altyd trouw, hulle wil nog altyd hulle mooie rok hee. Amina, ek sê vir jy baie, baie shukran, dit was lekker om met jy te gesels, en ek kan sommer sien, jy gaan nog baie ver kom, net met die gedagte wat sê, I can. Dit is baie belangrik. Wel, soos jylle kan hoor, niks is onmoontlik nie, as jy jou gedagte sit, dat jy dit kan doen, dan definitief, met die hulp van God, sal jy daarby uitkom. Nou ja, nou sien jylle nou so nou, ne? Alles lekker klaar gesels, en nou wil ek 'n bietjie proe. Nou, Auntie Amina, die pot is mos nou so swaar, en ek gaan nie eens draai om op te lig nie. Sal jy net vir my die eer doen, en vir my 'n bietjie skep? Ek gaan probeer om die deksel af te haal. Kan jylle sien hoe swaar is die deksel alleen? Nou kan jylle nou net imagine, ne? Hoe lyk die pot, of hoe swaar is die pot? Maar ja, there you go. Hy lyk nie so lekker dik. Shukran, ek dink, daar is daarom genoeg. Is een klein pasje. Skip maar so wat gauw dan vir jy ook. Ek gaan so lang neersit, terwijl die skip gaan ek gauw proe, en dan kan jy net vir my gauw hardloop weer die bestanddele. Okay, is so, het klaar? Kan ek maar neersit? Maar kan het maar. Kan jylle sien, my arm kan het jou nie. Okay, ek gaan nou gauw so lang proe, maar ek moet vir jylle sê, kyk net hoe lekker lyk die so. Was daar genoeg van alles in? Amazing. Absolutely amazing. Nee, hy kort niksie. Niksie, miskien so'n bietjie peper sou ek gesê het. Maar hy is heeltemal reg. Hartloop gou vir my deur die bestanddele okay, toe. Okay, so bestanddele was die hoender, of course, is hoendersop. En dan ons koring, ons danja. Ek sal bietjie garlic byvoeg, soos ek seker nou net vergeet om te kry. En dan ons barbecue spice, which is actually a fisherman spice. En dan doen ons die white sauce mixture, which is your meal and your die bietjie meal. En your bietjie melk. Bietjie lekker stuif maak. En dis wat die sop eintlik so stuif maak. En dan finish hom af met die fresh cream. So, jy sê is lekker, dat ek Sien jylle nou, ek moos nog glas van kan lekker kry. Nou ek moet daarom sê, dis hem nou veel verskrikkelijk lekker. Maar wat ek al wil weet, in 'n paar sekondes se tyd, ek sien nie so'n mooi rok, en het jy dit self gemaakt?
Nee, so ek werk met baie designers. So hierdie designers, sy naam is Costabella. En wat ek op stik so was het ek 3 designers wat my gesponsor het, which is Heart to Heart, Costabella en Opulence. So hulle is locals en mense met local support. So hulle is so, enige tyd as ek sê ek gaan op 'n show wees, as hulle my, wear my dress please, you know. En soms koop ek het, en ek hou van mooi kleren. En so ek voel, hoe kan ek maak? Soms goed is het goedkoop genoeg om te koop. Ek is in trouwrokke, so ek stiek na trouwrokke. Verstaan, dat is bezigheid vir allemaal. So elke een het sy eie vlee van wat hulle maak, en ons support die local. Natuurlijk, maar ek wil net gauw vir julle sê, hier is op proef so verskrikkelijk lekker, en hier is amosas. Die blaar is so dun en so lekker krakerig. Ek moet uitvind waar kry sy die blare. Ja, ek gaan maak dit probeer. Support local, ek is die vrou. Ek gooi al dag, support local. Wel, en support is my local, maar ek gaan vir hulle sê, hierdie blare van hierdie samosas is fantastisch. En die sop, heeltemal, toch te lekker. Maar ek gaan verder proef. En ek hoop jy die dag lekker geniet, saam met my en Amina Paste. Tot volgende keer, mooi blij, ek is Abida Dixon Mohammed. En volgende week gaan keer ek vir Arich Bully Isaacs in haar kombuis.